Finansies 1 van manna tot mamon. Ons almal ken die speletjie Monopoly en het dit al tot vers groot frustrasie of met vreugde gespeel, veral as jy kan wen. Dit is 'n nou daai speletjie waar jy erwe, hotelle en huise kan inpalen te same met stapels geld. En ons begeerte om ryk te word het ons as kinders die Monopoly so 'n bietjie aangepas en 'n paar ekstra seroes by die pryse gesit. Maar ons seker gemaak dat ons ekstra geld kry. Een keer het ons self met 'n fotostaatmasjien honderde ekstra notas gedruk sodat ons ryk kan voel. In plaas van R200 wat jy by invorder, as jy by die begin verby skuif, kry jy sommer 2000. Met pakke note kon ons elke erf bekostig waarop ons land en dit volpak met hotelle en huise. Maar asmaal ons op 'n oggendete was ons in realiteit nog steeds platsak en dit al die kamma geld waarloos op die vloer agtergebly. In die jaar 600 het Paus Gregory gepraat van die sewe dodelike sondes. Gierigheid was die derde een, na welis en vraatsugtigheid. Alle sondes is natuurlik dodelik, nie net sewe nie. Dis ekter 'n hartseer prentjie van hoe maklik die mense gekorrupteer kan word. Mense raak verlief op hulle goed. Men fell and love with their stuff. Die sonderfankierigheid is die versigtiging na meer geld, meer mag, meer invloed, meer sekuriteit. Finansiërs is 'n groot slagveld vandag in die liggaam van Christus. Selfs goeie Christene trap in die slaggate en kry seer. Geld is veronderstel om ons dienaar te wees, maar te veel mense bevind hulle self die slaaf van finansies. Daar word bereken dat omtrent 83% van Christene huise vandag in die moeilikheid is op finansiële gebied. En ongeveer die helfte van egskeidings vandag vind plaas weens geld sake. Nie weens 'n gebrek aan kommunikasie of liefde of omgee nie. People were created to be loved. Things were created to be used. The reason the world is in chaos is because things are being loved and people are being used. Dis nodig vir ons as Christene om finansies te verstaan. Die oul jy wil nie hê dat ons ons geld sake in orde moet kry nie want hy weet dat as die kinders van God hulle geld reg bestuur gaan dit 'n noemenswaardige effek hê op die koninkryk van God en die bereiking van die wêreld. Die oul jy het al sy bes probeer om ons die teenoorgestelde te laat glo. Hy is gelukkig as ons net genoeg geld het om vir onsself te sorg. Geloof word 280 keer in die skrif genoem. Redding word 250 keer genoem. Geld, finansies, rynsmeterskap en verantwoordelikheid word 2084 keer genoem. Die Bybel praat meer oor finansies as oor feitelike enige ander onderwerp. Hoekom so baie? Want die wêreld van finansies is 'n mineveld en God het ons nie weerloos agtergelaat sonder ons kan weet wat sy Bybelse beginsels is om daarmee te werk nie. Ons lees in 2 Korintiërs 9 vers 8. En God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk, sodat julle in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk. God wil graag vir ons in oorvloed skenk. Hy wil nie dat ons gebrek moet lei of kortkom nie. Hoe voorsien die Here dan vir ons? Baie van ons het al manna ervarings gehad. Daar die bonatuurlike maniere waarop die Here voorsien het toe ons in die knyp was, toe ons niks oor gehad het nie, toe ons 'n rekening moes betaal het. Toe God ingegryp het en ons totaal verras het, eh uh, het hy vir ons toe gemoed gekom in ons nood. Manna is vir Israeliete gegee in die woestyn elke dag vir 40 jaar lank. Hulle het genoeg opgetel elke dag vir hulle behoeftes en niemand het gebrek gelei nie. God het voorsien op se wonderbare manier. Tot vandag toe nog Weer die geleerdes nie presies wat die manna was nie. Maar nommer 11:7 vertel vir ons dit soos koljandersaad gelyk, soos balsomgom. Die Israeliete het die kos manna genoem. Dit was wit soos koljandersaad en het soos jeninkoek gesmaak. Psalm 78:24. Hy het manna op hulle laat reën uit die hemel kos aan hulle gegee om te eet. Hierdie hemelse brood het er duisende mense dag vir dag aan die lewe gehou en hulle in staat gestel om in 'n uiterste woestyntoestand te floreer. Kanaamis moeg raak vir die Here se voorsiening, vir sy goedheid en sy sorg. The manna is okay, but why don't we get our choice of toppings? dieser liter moeg geraak vir manna hier in manna daar gekookte manna gebraaide manna gebakte manna geroer manna geroosterde manna en self manna pap en manna burgers in numerus 11 vers 6 murmureer die volk maar nou wurg ons daar is niks behalwe hierdie manna vir ons nie manna again if i only had meat i'd eat it until it comes out of my nose murmureer die een ou bekeer vir wat jy wens is die wyse antwoord Want presies wat gebeur het toe die kwartels opgedaag het. Hulle het so baie vleis geëet dat hulle siek geword het daarvan. Thanksgiving in the Wilderness. Esairit het vir 40 jaar die manne geëet en verwerk met alreinde disse. Hulle het elke dag geweet dat die Here vir hulle sal voorsien, dat hulle geen gebrek sou ly nie. Hulle het baie gaad en voordankbaar te wees en die goedheid van die Here eerstens en boonatuurlik beleef. Ten spyte van hulle murmureringe, die Here aanhou voorsien terwyl hulle in die wildernis en woestyn was, gereeld soos klokslag. Dis eers toe hulle die beloofde land intrek en die beloftes van die Here vir hulle waar word, wanneer die manna eensklaps opgehou het. Ons lees daarvan in Josua 5. Daardie oggend toe hulle van die opbrengs van die land eet, het die manna weggebly. Daar was nie weer manna vir die Israeliete nie. Hulle daar die jaar van die land Kanaans eie oes geëet. Die wildernis was 'n plek van net genoeg. Nie 'n plek van oorvloed nie. Terwyl die land van melk en honing intrek en die manne ophou, het die manier van God se voorsiening nou verander. Nou moet hulle betrokke raak aan die konsep van saai en oes in die beloofde land. God het se mense uitgelei uit die land van slawerny deur die land van net genoeg na die land van oorvloed. Maar die Here wou nie net die volk leer hoe om te ontvang nie maar ook hoe om te gee en om te gee vir mekaar. Moses het 'n hele reeks reëls en riglyne neergeskryf in die Levitikus, Numeri en Deuteronomium om die volk te help om in die beloofde land te oorleef en te floreer. Die volk moet leer om offerandes van toewyding aan die Here te bring, en nie te val vir die gode en versoekings van die beloofde land nie. Dit is dus deur die Here ingestel met 'n spesifieke doel. Dit is nogal 'n kontroversiële onderwerp om aan te raak want mense se opinies verskil hemels breed van wat 'n tiende is en of dit vandag nog geldig is. Daar's party mense wat daar is neer dat tiendes nie meer van ons verwag word vandag nie omdat dit in die Ou Testament staan. Vandat Jesus gekom het, geld die Ou Testament nie meer nie, word daar gesê. As dit jou denominasie is, moet jy maar die dikste deel van jou Bybel uitskeur uh, van Genesis tot by Malagi en daarvan ons sla raak. Jesus self het gesê dat hy nie gekom het om die wet en die profete ongeldig te maak nie, maar om dit te vervul. Jesus het gereeld aangehaal uit die Ou Testament in sy prediking en verseker nie as ou tyds en afgeleef beskou nie. Die tiende is nie opgehef in die Nuwe Testament nie. Jesus sê aan die Fariseërs dat hulle wel tiende gee, maar die belangrikste nalat geregtigheid, barmhartigheid en betroubaarheid. Maar dan sê hy die volgende. Juis hierdie dinge moet 'n mens doen en die ander nie nalat nie. Sommige gelowiges is bang dat hulle sal skade lei as hulle vir die Here sou gee. Dan gaan ek nie genoeg oor hê nie. Die fee op 'n duisend heuwels boortog aan die Here. So hoekom sal hy belangstel in my klein bydrae? Die teendeel is egter waar. Kyk na die volgende beloftes wat die Here maak in die Bybel. Toets my hierin sê die Here die almagtige. Toets my of ek nie die vensters van die hemel vir julle sal oopmaak en vir julle reën sal uitgiet meer as wat julle kan gebruik nie. En dis die enigste plek in die skrif waar God die mens uitdaag om hom op die proef te stel. In 2 Korintiërs 9:7 staan daar: God het die blymoedige gewewer lief en God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk so jy lê in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk. Daar is seker nêrens anders 'n meer omvangryke belofte oor tydelike en geestelike oorvloed nie. Die boodskap vertaling sê dit so: Gaan besluit nou self hoeveel jy wil gee. Moenie 'n klomp geld gee en dan na die tyd daaroor spyt kry nie. Moet ook nie verplig voel om iets te gee nie. Onthou wat die Bybel sê: God is lief vir mense wat hulle geld met blydskap weggee. God laat julle in al sy goedheid deel. Nee, eintlik oorlaai hy julle met sy genade sodat julle altyd oor genoeg van alles het. Julle het geen gebrek op geestelike of materiële gebied nie. Daarom kan julle altyd goed doen en ander mense help. Ja, julle lewe kan regtig oorloop van vrygewigheid en goeie werke. Vir ons wat bang is dat God nie sy kant gaan bring nie en dalk nie vir my gaan sorg nie, is hierdie vers geskryf in Filippense En my God sal aan elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. Die gee van tiendes en offergawes is veronderstel om 'n vreugde te wees, 'n seëning. Maar min van ons vandag verstaan dit so. Hoekom moet ek vir God 'n tiende van my inkomste gee? Die meeste van ons is oortuig dat om tiendes te gee wetties is en nie meer van toepassing is op ons wat in die Nuwe Testament leef nie d's 'n leun. As jy's wit is, dan moet ek dit doen. As dit genade is, dan wil ek dit doen. Alles het te doen met gesindheid. Miskien sou dit help as ons gaan kyk na waar Tien des vanaand kom. Dit gee perspektief op die opdrag en maak dat mense die vreemde reëling reg verstaan. Dit alles toe ter tyd begin in die tyd van Abraham, 500 jaar voordat Moses die wette en bepalings neergeskryf het. Ons verhaal begin in Genesis 14 waar Lot, Abraham se neef, in Sodom gaan woon het. Sodom was deur vyf konings aangeval en hulle het Lot en sy gesin gevange geneem. Die boodskap het by Abraham uitgekom en hy het besluit om iets aan die situasie te doen. Abraham het onmiddellik vir Lot te hulp gesnel. Abraham het geen frons oor Lot gehad nie; inteendeel, toe die land verdeel was, het Lot vir hom die beste deel uitget kies. Daar die land was reeds aan Abraham beloof, maar hy het nie daarteenoor gestry nie het Lot die beste deel vir hom geneem het nie. En Lot het die land geneem wat aan Abraham beloof was. Abraham het geweet dat wat God hom beloof het, kan niemand van hom af wegneem nie. Nadat Abraham vir Lot gered het, verskyn daar twee konings aan Abraham. Die een se naam was Melgisedek, die koning van Salem, oftewel Jerusalem. Hy was ook die koning van vrede genoem. Melgisedek het net uit die bloute opgedaag en was ook die priester van God. Melkisedek beteken my koning is my geregtigheid. Die enigste persoon wat dieselfde profiel as Melkisedek het, is Jesus Christus, die koning van vrede wat vir ons sondes aan die kruis gesterf het om ons verhouding met God te herstel. Die Bybel sê vir ons in Hebreërs 7: Jesus is 'n priester soos Melkisedek. Wat beteken dit? Melgisedek was die koning van Salem wat later Jerusalem geword het. Sowael as 'n priester van die Allerhoogste God. Abraham was op 'n keer op pad terug van 'n oorlog af. Dit was toe hy die klomp konings gaan verslaan het en op pad loop hy toe vir Melgisedek raak. Melgisedek seën toe vir Abraham en in ruil gee Abraham vir hom 'n tiende van die goed wat hy in die oorlog afgevang het. Om net te begin, die naam Melgisedek beteken koning wat doen wat reg is. Verder beteken koning van Salem eintlik koning wat vrede maak. Kyk net hoe belangrik was Melchisedek regtig. Abraham, die groot voorvader van God se volk, het aan hom 'n tiende gegee van wat hy in die oorlog gewen het. Dit is wel so dat die wet sê dat net nakomminge van Leefi priesters mag word. Die volk moes aan hulle 'n tiende gee van wat hulle gehad het. Al was die leviete ook maar net deel van dieselfde volk as hulle. Maar Melgisedek was glad nie deel van die Lewiete nie. Hy's vir hom met Abraham 'n tiende gegee en hy het vir Abraham geseën. En onthou, God het Abraham alles beloof. Een ding is seker. Die belangriker persoon seën die onbelangriker persoon. Hoe kom ons kyk na wat gebeur het met Abraham tydens sy ontmoeting met Melgisedek? het pas teruggekom van 'n oorlog waarin hy Lot bevry het en hy het 'n groot klomp goed uitgemaak by die vyand. Genesis 14. En Melchisedek, die koning van Salem en wat 'n priester van God die Allerhoogste was, het brood en wyn gebring en hom geseën en gesê: Geseend is Abraham deur God die Allerhoogste, die skepper van hemel en aarde. En geseend is God die Allerhoogste wat u vyande in die hand gegee het. Toe gee hy hom die 10de van alles. Jy moet nou onthou dat Abraham 500 jaar voor Moses geleef het. Almal ver ons weer dat die wet eers saam met Moses gekom het. Voor Moses se tyd was daar nie 'n wet gewees nie. Die punt wat ek wil maak is dat tienden daar was nog voordat die wet van Moses daar was. Tienden is dit nie saam met die wet gekom nie, maar saam met die genade. Abraham is die vader van geloof en genade. En hy was die eerste persoon wat tiendes gegee het. Voordat Abraham sy tiendes aan Melkisedek betaal het, het hy eers sy lewe gewaag om Lot en sy gesin te gaan red. Abraham het aan God die tiende gegee as dankoffer omdat God hom beskerm het toe hy teen die vyf konings vir Lot se lewe gaan veg het. Melkisedek het vir Abraham met brood en wyn bedien. Wat 'n toneelbeeld is van die nagmaal en het hom in die naam van die Allerhoogste gesien. Abraham die sien van die Here ontvang en besef dat God hom die oorwinning gegee het, het hy 'n 10de van sy buit uit dankbaarheid aan God gegee. Abraham was 'n skatryke man geweest en hy het God geëer as die een wat hom met rykdom geseën het. Abraham het vir God 'n 10de gegee om dankie te sê. Melkisedek het nie 'n 10de van hom vereis nie, maar het dit vrylik ontvang. Wanneer ons ons harte vir Jesus Christus gee, gee ons ons hele lewe as 'n heilige welgevallige offer aan hom. Hoekom vind ons dit dan so moeilik om ons 10de vir hom te gee? Om 'n 10de te gee kan gesien word as 'n tipe van bewys dat ons waarlik ons harte met oorgawe aan God gegee het. Wanneer jy sukkel om jou 10de te gee, dan is geld in besit van jou en nie andersom nie. 'n 10de is 'n ware refleksie van wat in jou hart aangaan. Martin Luther het glo gesê, "The wallet is the last part of a person to be converted." In Agarest se lewe is daar drie bekeringe: die kop, die hart en die beursie. Die derde bekering is die teken van ware bekering. Dit vat nie veel om haleluja te skree nie, maar as ek God 'n deel van my geld gee, is daar minder om op myself te spandeer. Abraham kon met blymoedigheid 'n tiende aan God gee omdat hy alreeds so baie van God ontvang het. Abraham het lewe, seëning, beskutting, beskerming en spys en drank van God ontvang. Abram meer ontvang van God as wat hy gegee het. En toe kom die tweede koning Genesis 14 en die koning van Sodom sê vir Abram: "Ge gee my die mense, maar neem die goed vir u self." Toe antwoord Abram die koning van Sodom: "Ek hef my hand op tot die Here, God die allerhoogste, die skepper van hemel en aarde, dat ek geen draad of geen skoenrem Ja dat ek niks sal neem van alles wat uwe is nie. So dat u nie kan sê ek het Abraham ryk gemaak. Niks vir my nie. Net wat die dienaars geëet het en die deel van die manne wat saam met my getrek het, ander Eskol en Mammere, laat die hulle deel neem. Die tweede koning wat aan Abraham verskyn het, was die koning van Sodom genaamd Berra. Berra beteken seun van die bose en Sodom beteken om te brand. Die koning van Sodom wou Abraham omkoop om nie 'n deel van sy buit aan Malkisedek te gee nie. Is dit nie opmerklik dat dit gebeur het net nadat God 'n belofte aan Abraham gemaak het nie? Een van die grootste versoekinge wat ooit oor ons pad sal kom, is dat die wêreld of die bose vir ons iets beter sal aanbied sodra ons se belofte van God ontvang het. Die mense van Sodom was slegte en volgare mense. Die koning van Sodom het gekom om vir Abraham 'n teenaanbod te maak. God het Abraham sy seën gegee. Nie seënninge nie. Daar's 'n verskil. Die Bybel sê dat die seën van die Here maak ryk en moeitevolle arbeid voeg niks daarbyn nie. As jy God se seën op jou lewe het, is hy guns op jou. Ek noem die seën van die Here sommer uitspattige vrygewigheid. Die koning van Sodom het vir Abraham 'n gawe aangebied wat hom sou brand. Hoe baie Christene nie al in die versoeking geval om iets onder die tafel te ontvang of self te gee nie. Dit sal jou altyd brand. Jy sal op die ou end meer verloor as wat jy so gekry het as jy die regte kanale sou gevolg het. God het iets beters vir jou in gedagte as 'n tydelike seën. Abraham het koning Berra se aanbod van die hand gewys. Hy het geweet dat God vir hom iets beters in gedagte het. Dit is om nee te sê vir 'n stukkie brood van 'n vreemdeling omdat jy weet jou pa besit 'n bakkery. Abraham het geweet dat die seën van die Here is groter as dit wat die wêreld hom kon bied. Om jou 10de vir God te gee sal jou nooit arm maak nie. Inteendeel, dit stel God in staat om jou net nog meer te seën. Het jy al ooit gekom dat 'n 10de nooit in jou begroting pas nie? As jy eers als betaal word betaal moet word, is daar nooit genoeg oor om nog 'n 10de ook te gee nie. Wanneer jy vir God gee wat hom toekom, sal hy jou begroting vergroot. Ons betaal 14% belasting op alles wat ons koop in Suid-Afrika. Ons betaal dis meer aan Suid-Afrika as aan God. Hoe kom die waitresses ges 15% en God only ges 10%, воly sinkie by sy pa weet in die restaurant. God wat alles gegee het, kon ook alles gevra maar hy verwag net 'n 10de. Ons ken die verhaal van die ryk jong man in Matteus 19. Give away my wealth, then follow you. Ha, ha ha, very funny. Now seriously, what should I do? Dis altyd moeiliker vir ryk mense om 'n 10de te gee. Hoe meer geld jy het, hoe moeiliker gee jy. As ons Genesis 13 vers 2 lees, lees, sien ons dat Abraham nie te kort gehad het nie. En Abraham was baie ryk aan vee, aan silwer en goud. Kan jy nou verstaan hoekom Abraham die koning van Sodom se aanbod van die hand gewys het? Hy wou nie gehoor het dat iemand moet dink dat die koning van Sodom hom ryk gemaak het nie. Waar het Abraham se rykdom dan vandaan gekom? Die antwoord is in Genesis 12 vers 1. En die Here het aan Abraham gesê: "Gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys en ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën" en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Die 10de aan die Here te gee is soos om God se guns op jou kinders en kleinkinders oor te dra. Jou gehoorsaamheid aan God plaas jou nageslag in 'n begunstigde posisie. Hoeveel keer het God nie aan Isak en Jakob genade en guns bewys as gevolg van Abraham se toewyding en gehoorsaamheid aan God nie. Jou kinders en kleinkinders gaan nie vrugte pluk van jou verhouding met God. Jakob het 'n soortgelyke belewenis gehad. Toe hy een nag langs die pad 'n droom of visioen gesien het van God terwyl hy met sy kop op 'n klip slaap. Hy het vir God ontmoet en die Here het 'n klomp beloftes aan hom gemaak en wat was die gevolge daarvan? Geseënd is daarvan na Genesis 28 en kyk die Here het bo aangestaan en gesê Ek is die Here die God van jou vader Abraham en die God van Isak die land waar jy op lê en slaap sal ek aan jou en jou nageslag gee en jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde en jy sal uitbrei na die weste en die ooste en na die noorde en suide en in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word en kyk ek is met jou En ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan. En ek sal jou terugbring in hierdie land, want ek sal jou nie verlaat nie, totdat ek gedoen het wat ek jou gesê het. Daarop word Jakob uit sy slaap wakker en sê: "Waarlik die Here is op hierdie plek en ek het dit nie geweet nie." En hy het bevrees geword en gesê: "Hoe vreeslik is hierdie plek. Dit is hier niks anders as 'n huis van God nie. En dit is hier die poort van die hemel." Toe staan Jakob die môre vroeg op en neem die klip wat hy onder sy hoof gesit het en rig dit as 'n gedenksteen op en hy het olie daaroor uitgegiet. En hy het die plek Betel genoem. Maar die naam van die stad was tevore Luz. En Jakob het 'n gelofte gedoen en gesê: "As God met my sal wees om my te bewaar op hierdie weg wat ek gaan en my brood sal gee om te eet en klere om aan te trek en ek behoue na die huis van my vader sal terugkom." dan sal die Here my God wees. En hierdie klip wat ek as gedenksteen opgerig het, sal 'n huis van God wees. En van alles wat U my gee, sal ek aan U sekerlik die tiendes afstaan. Sjoe, is dit nie wonderlik nie? Jakob het God beloof dat alles wat God hom sal gee, sal hy vir God 'n tiende teruggee. Kan jy weer eens sien dat God nêrens van Jakob 'n tiende geëis het nie? Jakob het natuurlik net soos presies soos sy oupa Abram gedoen en hy dankbaarheid het dankbaarheid 'n tiende aan God afgestaan. Om aan God 'n tiende af te staan moet 'n vorm van aanbidding wees. Dis dan wanneer jou tiende vir God aanneemlik en heilig is. Levitikus 27: Ook al die tieners van die land van die graan van die land vir die vrugte van die bome behoort aan die Here. Dit is heilig aan die Here. Maar as iemand van sy tiende iets verlos, moet hy die vyfde deel daarvan byvoeg. Wat betref al die tiendes van beeste en kleinvee, alles wat onder die herder staf deurgaan, die tiende moet aan die Here heilig wees. God, ag 'n tiende heilig. Ons moet ons beste aan God gee. Wanneer hy ons seën gee, hy ons sy beste en hou hy hou niks terug nie. God het jou in die oog en wil jou seën en God seën jou finansiëel don't raise your standard of living raise your standard of giving kyk gou wat sê Malagi 3 vers 8 mag 'n mens God beroof want jy beroof my en jy sê waar het ons u beroof in die tiendes en die offergawe met die vloek is jy belaai en tog beroof jy my jy die, die hele nasie Hagai stel dit so Daarom so sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Julle het baie gesaai, maar min geoes. Julle het geëet, maar nie genoeg gekry nie. Julle gedrink, maar dors gebly. Julle terre aangetrek, maar nie warm geword nie. Julle is soos 'n dagloner wat sy loon in 'n stikkende beursie steek. So sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Ek gaan al hout in die berg en herbou my huis sod ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees sê die Here. Jy het 'n groot oes verwag, maar min gekry. En wat jy nog huis toe gebring het, het ek laat verdwyn. Waarom vra die Here die almagtige? Omdat my huis in pyn lê, terwyl elkeen van julle hart besig is om aan sy eie huis te werk. Dit is oor julle dat die hemel sy reën en die aarde sy opbrengs terughou het kom net dat weet dat ek soms self die oorsaak van my eie gebrek is, dat ek my prioriteite verkeerd het, dat ek so besig is om myself en my familie en aftrede te sorg dat ek uitmis op die groter seën wat die Here in gedagte het. Dat daar dinge is wat die Here vir my in gedagte het, maar dat ek dit ignoreer en uitmis daarop. Where God leads, he meets needs. Where God guides, he provides daar was 'n vloek op Israeliete omdat hulle God beroof het van dit wat hom toe kom. Wie van ons kan bekostig om nog onder 'n vloek ook te leef? Die rentekoerse en die ander drywers op die paai maak die lewe al klaar moeilik genoeg. God praat dan verder met Israeliete en Malachie en daag hulle uit. Bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spesie in my huis kan wees en beproef my tog hierin sê die Here van die leerskare of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle oorvloedige seën sal uitstort nie. Die boodskapvertaling stel dit so: Bring julle volle tiende na die tempel se stoorkamers toe, sodat daar genoeg kan wees om die wat nie vir hulself kan sorg nie te help. Probeer dit en kyk wat gebeur. As jy dit doen, sal so jy sien dat jy my hande wat agter my rug vasgemaak was, losgemaak het en dat ek weer vir julle kan sorg na die beste van my vermoë. God kom en hy vra ons om hom op die proef te stel en te kyk wat sal gebeur as ons sy woord gehoorsaam as dit by tiendes kom. Daar is nooit 'n goeie tyd om 'n tiende te gee nie, want daar is altyd iets meer dringend wat betaal moet word. Daar is net 'n regte tyd om jou tiende te betaal. As jy welvarend is, in finansiële geseentheid is moet jy nie vir 'n oomblik dink dat dit deur jou eie toedoen is dat jy ryk is nie. Die Bybel sê dat God ons die vermoë gee om rykdom te verwerf. Alles wat ons het, kom van God af en alles wat jy aan God gee, het in die eerste plek tog aan hom behoort. God is always the owner. I am only the caretaker. Jou 10de behoort aan die Here. God wil nie sy kinders dwing om om te gee wat hom toekom nie. God het 'n blymoedige gewer lief en wil hê dat jy jou tiende uit dankbaarheid vir hom sal gee. Wat sneer resultaat daarvan wees? Wat kan ek verwag sal gebeur as ek my tiende gee? Ek sal die springkaan van jou afweer sodat hy die opbrengs van jou grond nie sal verwoes nie. Ook die wynstok op die land sal vir jou nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. En al die nasie sal jou gelukkig prys omdat julle die land van welbeha sal wees sê die Here van die leerskare Die boodskap vertaling stel dit so ek sal sorg dat julle lande weer goeie oeste het en julle wingerde se druiwe volop sal wees sê die Here van die oorvloed Julle land sal so 'n wonderlike plek wees dat die mense van ander lande sal sê kyk hoe seën die Here hulle Die seën van die Here maak ryk En daarom sal die nasies ons gelukkig ag. God neem nie slegte omstandighede of ekonomiese toestande aan ag wanneer hy besluit om sy kinders te seën nie. Ongelukkig is dit sodat baie Christene 'n gesindheid van armoede koester. Om arm te wees is nie 'n seën nie. God het gesê dat hy sy kinders sal seën sodat die nasies ons gelukkig sal ag. Wanneer laas het iemand na jou lewe gekyk en gedink, "Wow, kyk net hoe geseënd is hy en sy deur die Here." waner jy jou 10de weerhou maak jy plek vir 'n vloek in jou lewe. Hoe word so 'n vloek gebreek? Galasiërs 3 sê Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang sodat die seën van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus. Net dat ons die belofte van die Gees deur die geloof kan ontvang. Jesus het die nie die vloek van son op hom geneem nie, maar ook die vloek van armoede. Die Here is jou herder, niksal jou ontbreek nie. Jesus het arm geword sodat ons die rykdom van God kan beerwe. Besef vandag dat jy nie 'n tiende is iets ligteliks kan opneem nie. Bring jou volle tiende na die Here toe. Hy sal vir jou sorg. As jy dankbaar elke aand as jy gaan slaap vir alles wat die Here al in jou lewe gedoen het. As jy dankbaar vir jou gesin of vir die goeie werk wat jy het, sê vir God dankie deur te gee wat hom toe kom. God wil hê dat mense na jou moet kyk en besef dat sy seën op jou is. Moenie jou tiende weerhou en wag vir gunstige geleentheid om dit te gee nie. Dit sal nooit kom nie. Toets God hierin. Kyk of hy nie vir jou die vensters van die hemel sal oopmaak en oorvloedige seën op jou sal uitstort nie. Dit is en jou en God, praat die saak met mekaar uit. Here, ek weet dat u net die beste vir my in gedagte het. U weet presies hoe lyk my lewe en hoe gehoorsaam ek was aan u opdragte. U ken selfs die details van my tiendes of die gebrek daaraan. Ek wil nou die saak met u kom uitmaak, Here. Ek wil vir u vertrou om vir my te sorg. Ek wil 'n deel van al u seëninge teruggee aan u. Omdat ek wil, nie omdat ek moet nie, vul my elke dag met dankbaarheid oor u goedheid vir my. Help hom my om vir u te gee wat u toe kom. Amen.